Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke waar ons net wysheid van Salomo geniet. Net oor die alledaagse lewe, goeie beginsels, wyse beginsels. Ek het 'n spreekwoord gehoor van beter besluite, minder regrets. En dis ons almal se lewe, nê? As ons wyser is, minder spyt later in ons lewe. Kom ons kyk vandag se versie Spreuke 20:13. As jy nie wil arm word nie, moenie lief wees vir slaap nie. Staan vroeg op en jy sal oorgenoeg hê om te eet. Die hele beginsel van wysheid, nê? Van fliksheid in wysheid, om fliks te werk, om goed te doen dit wat jy doen. Ek het hierdie week weer 'n gesprek gehad net van 'n man en sy vrou, is nog jong mense wat elkeen twee werke doen. Hulle het nog die kinders nie, hulle het nog tyd op hande. En hulle sê die beginsel om net 3 uur, 4 uur die middag by die huis te kom en dan niks te doen die res van die dag nie. Hulle het nie so groot geword nie. Hulle ouers het hard gewerk en hulle wil hard werk. En net so mooi daarvan, van meer as een werk doen, want hulle het die tyd en hulle is gesond, hulle is fiks en hulle het goeie verhoudings en al die goed, maar hulle is nie lui nie. Ek dink ons almal weet, dit vat my energie, dit vat effort om al jou dimensies gesond en fiks en skoon te hou. 'N Lui mens kry dit nie reg nie. 'N Lui mens gaan sit op die bank. Soos 'n wat sê die skrif, soos 'n dier wat op 'n bed op sy skenier heen en weer draai. Jy gaan swaar kry. Die lewe gaan hard wees vir jou. So kom ons bid vir die fiksheid, die energie, die passie, die lewe wat Jesus vir jou en my wil gee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U 'n flikse energie binne in elkeen van ons geplaas het. Die skrif sê het gekom dat ons lewe en lewe in oorvloed sal hê, Here. Here, weerhou ons van daai verskonings, verskonings om te werk, verskonings vir dissipline, verskonings om effort in te sit, Here. Here, vandag wek 'n energie in my op om te leef en te werk soos Jesus geleef het. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.